Goeienaand my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand. Baie baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons sluit hierdie dag af met 'n gebed. Vader, verskriklik baie dankie dat U vir ons geseën het deur hierdie dag, Here, met alles wat ons nodig het. Liewe Here, dat ons wysheid ontvang het, Here, om te kon doen wat ons moes doen. Liewe Vader, baie baie dankie dat U ook vir ons geseën het met dit wat ons nodig het, liewe Here, soos liewe Vader, dat ons kos het om te eet, klere om te dra, finansies, liewe Here, om die nodighede te kan koop. Vader, baie baie dankie, want ons weet dit kom alles uit U hand en ons loof en prys U daarvoor. Dankie Here vir my boetie en sissa wat kon rus inkry deur hierdie dag en so die volgende skof wat nou voor lê te kan aanpak. Ek bid vir elkeen van hulle. Here, my gebed is, raak hulle asseblief aan daar by hulle werk. Ek bid, Here, dat hulle U teenwoordigheid sal ervaar. Liewe Here, dat hulle gedryf sal word deur die genade van Jesus Christus. Ek bid dat hulle hulle beste sal doen en gee waar hulle werk. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle hande in Jesus Christus naam. Dankie vir dit wat hulle opoffer om 'n diens te lewer, al is dit in die aand. Vader, vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand, bid ek dat elkeen 'n soete nagrus sal ontvang. Mag elkeen goeie rus inkry. Ek bid, liewe Here, dat U hand van kalmte oor hulle sal wees. En Vader, my gebed is ook dat elkeen rustigheid sal ervaar wanneer hulle slaap. Dat selfs hulle drome vol rustigheid en vrede sal wees. Asseblief, Here. Vader, vir aktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind by kerke, Bybelskole en kursusse wat aangebied word, bid ek vir elke persoon wat hierdie klasse aanbied. Here, raak vir hulle aan met die regte woorde, met die regte kennis en ook dat hulle gevul is met wysheid om vanaand se lesse op so 'n manier oor te dra dat elkeen wat teenwoordig is, liewe Here, iets daaruit kan vat, hulle kennis kan verbreed en liewe Here, dat hulle net meer en meer gevul sal wees met wysheid in Jesus naam. Vir selgroepe, Bybelgroepe en gebedsgroepe bid ek in Jesus Christus naam dat U elke byeenkoms sal seën. Mag U teenwoordigheid elke vertrek vul en ek bid dat die boodskap wat gebring gaan word op so 'n vlak gebring sal word dat elkeen iets daaruit kan vat en hulle eie maak. Dankie, liewe Here, vir elkeen wat hulle hande opgesteek het en gesê het, ek wil hierdie groep lei. Mag hulle geseën wees in Jesus naam. Vader, ek bid U guns oor elke aktiwiteit wat plaasvind vanaand. Here, dan so bid ek, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie aand, Here, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, dit bid ek alles gelowiglik in die kosbare naam van Koning Jesus. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.